op jou pad. Kom 'n dag, as jy God bly verwerk, waar sy gees jou vir goed kan verlaat. Goeienaand, liewe vriende in die Boshof hier uit Pretoria uit. Ons wil graag vandag kyk na Handelinge 9, die werking van die Heilige Gees in Paulus se lewe. Handelinge 9 vers 1 tot 31, jy kan later maar die hele hoofstuk lees. Ons lees net Handelinge 9 vanaf vers 1 tot 7. Saulus, wat nog dreiging en moord geblaas het teen die disippels van die Here, het na die hoëpriester gegaan en van hom briewe gevra aan die sinagoges in Damaskus, sodat as hy mense sou vind van die weg, met die hoofletter, wat van die weg was, manne sowel as vroue, hy hulle geboeid na Jerusalem kon bring. En toe Saulus op sy reis naby Damaskus kom, omstraal hom skielik 'n lig van die hemel af. En hy val op die grond en hoor 'n stem vir hom sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" En hy sê: "Wie is U, Here?" En die Here antwoord: "Ek is Jesus wat jy vervolg. Dis is hard vir jou om teen die prikkels te skop." Terwyl hy bewe en verbaas was, sê hy: "Here, wat wil U hê moet ek doen?" Die Here antwoord hom: "Staan op en gaan na die stad. Dit sal jou gesê word wat jy moet doen." En die manne wat saam met hom was op die pad, het sprakeloos gestaan terwyl hulle wel die stem hoor, maar niemand sien nie. Niemand sien nie. Die boek Handelinge gaan oor die handelinge van die apostels, beskrywe deur Lukas. Dit sou egter, dink ek, meer korrek wees om te sê die handelinge van die Heilige Gees in en deur die apostels. Dis in Handelinge 9 die werking van die Heilige Gees as persoon in die lewe van Paulus en ook in my en jou lewe as sondaar mense deur genade. Ons wil dit graag saamvat en verdeel in en deur 10 V's, die letter V, om dit meer duidelik en verstaanbaar en genadiglik bid ek persoonlik soos 'n Paulus te kan ervaar. Die eerste V, die Heilige Gees het Paulus voorgekeer, alleen persoonlik tot stilstand gebring, vanuit die hemel op sy knieë gedwing. Duidelik persoonlik vers 4, Saul, Saul, by die naam, waarom vervolg jy my? Terwyl Paulus op die godsdienstige moordpad is, as 'n vriend van die hoëpriester met 'n moordopdrag teen Christus en sy disippels, keer die Heilige Gees hom voor. Roep hy hom by die naam. Liewe vriend, het jy al persoonlik gereageer op die stem van die Heilige Gees of die gebeurtenisse in jou lewe waar die Here jou duidelik tot stilstand gebring het? Deur 'n dringende woord in jou hart of dalk 'n ongeluk, 'n oop graf, 'n siek bed, by die naam. Paulus is voorgekeer en op sy knieë gedwing. 'N helder lig van die hemel af omstraal hom skielik, en hoewel al die manne saam met hom die stem hoor roep, het net Paulus die lig gesien en die lig ervaar. Hoe waar is dit nie vandag
oor die wêreld heen dat miljoene en miljoene mense die stem, die roepstem van die evangelie hoor, maar slegs enkeles die lig sien en neerval op hulle knieë en volle genade ontvang. Het jy al die lig gesien? Omdat die Here jou persoonlik voorgekeer en geroep het. Die tweede vee, die Heilige Gees, bring verlossing in Paulus se lewe. Hy word verlos van sy eie selfsugtige idees en eie opinies, sy eie wil en oortuigings, sy sondige vorm godsdienstige lewe sonder die Here Jesus. Hy word verlos van sy ou eie ek, sy ou lewe, Saulus, en word 'n nuwe lewe gegee, Paulus. In die derde plek, hy word versoen, die derde vee, hy word versoen met God, versoening. Romeine 4, 10 en 11, want as ons, terwyl ons vyande was, met God versoen is, deur die dood van sy seun op Golgotha, veel meer sal ons deur sy lewe gered word, nou dat ons versoen is, in vers 11, en nie alleen nie, nie dit alleen nie, maar ons roem ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening verkry het. Saam met die versoening en die verlossing, die vierde vee, die vergifnis van ons sonde en misdade. Handelinge 26, 17 en 18. Vers 17, Paulus, terwyl ek jou verlos uit die volk en die heidene na wie ek jou nou stuur, vers 18, om hulle oë te open, dat hulle hul van die duisternis tot die lig kan bekeer, van die mag van Satan tot God, sodat hulle deur die geloof in my vergifnis van sondes en 'n erfdeel onder die heiligdes kan ontvang. Ervaar ek en jy, liewe vriend, waarlik volle vrymaking in die vyfde vee en vergifnis. Die kettings is losgebreek van sonde. Paulus is vrygemaak in die vyfde plek deur die bloed van die lam. Johannes 8:16 sê, as die Seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. Ja, ook vry van geheime en verborge sondes. Die sesde plek, die sesde vee, Paulus vind vrede deur die Heilige Gees in sy lewe. Efesiërs 2:14 tot 17. Vers 14 sê, want hy, Christus, is ons vrede. Jesus Christus bring nie net vrede nie. Hy self is ons vrede. Hy is my vrede. Alleen wanneer die Here Jesus ten volle in my hart woon, sal ek waarlik volle vrede en kalmte ontvang. Vers 17, en hy die evangelie van vrede kom verkondig. Het ek waarlik rus en vrede in my hart? Of is ek nog angstig en bevrees, angsbevange en bang en onseker? Die sewende plek, die Heilige Gees het Paulus se lewe totaal verander. Die sewende vee, verander. Alles het verander, tot sy naam. Nie meer Saulus nie, maar nou Paulus. Alles het verander en nuut geword. 'N totale vernuwing in die agste plek.
Die Heilige Gees het sy hele lewe vernuwe. Efesiërs 4:22 tot 24 vers 22 sê dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê, klaar kry, aflê, afsterwe, wat deur die begeerlikhede van die verleiding te gronde gaan, vers 23, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed, vers 24, en julle met die nuwe mens moet beklee wat na God geskape is, in ware geregtigheid en heiligheid, wederbaar, weergebore deur die gees van God. In die negende plek, negende vee in Paulus se lewe, vervulling. Handelinge 9 vers 17 sê Ananias, wat aan die woord is, Paulus, die Here het my gestuur, naamlik Jesus, wat aan jou verskyn het op die pad waarom jy gekom het. Luister mooi, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul word. Heilige Gees, vervulling, Efesiërs 5:18, moenie dronk word van wyn nie, maar word met die Gees vervul. Geesvervulling. Ek moet nie meer van die Heilige Gees ontvang nie. Hy as volheidspersoon is reeds met sy volheid in my hart, het ingekom toe ek hom aangeneem het en wederbaar is, wedergebore is. Maar die Heilige Gees in geesvervulling moet meer van my kry. Hy moet my wil, my gedagtes, my begeertes, my besluite, my emosies, my aksies, my woorde, my doen en late ten volle vul, my hart vul met homself. Ek moet saam met hom gekruisig word, Galasiërs 2:20, soos Paulus, en saam met hom sterwe, sodat hy ten volle deur die Heilige Gees in en deur my kan lewe. Dit is geesvervulling. In die laaste, die tiende plek, die tiende vee in Paulus se lewe, vrugbaarheid en ook volharding. Handelinge 9 vers 20 sê hy, en Paulus het dadelik Christus in die sinagoges verkondig, dat hy die seun van God is. Dadelik, onmiddellik, het die Gees van God 'n nuwe boodskap, 'n nuwe getuienis, 'n vars opgestane Christus in sy lewe openbaar, vreesloos, onverskrokke, 'n lewende, brandende getuie van 'n lewende, opgestane Jesus. Liewe vriend, hoeveel vrug dra jy persoonlik? Matteus 3 vers 8, Lukas 2 vers 8 sê, dra dan vrugte wat by die bekering pas. 2024 is byna 'n derde verby. Hoeveel siele het jy in hierdie jaar 2024 al na die Here toegelei? Matteus 28 vers 19, hoor jy duidelik die laaste opdrag van die Here Jesus vir jou en vir my, gaan dan heen. Maak disippels van al die nasies en kyk, ek is met jou al die dae tot aan die volending van die wêreld. Amen. Ja, totdat Jesus weldra weerkom. Die Here help jou. Sterkte en seën. Op jou pad kom 'n dag, as jy God bly verwerp,
waar sy gees jou vergoed kan verlaat. Jy ontvang en geniet wat die wêreld jou bied, maar bereken wat het hierna sal baan. Weet jy wat dit sal kos as God jou verlos? Al het jy hier in rijkdom behaal, jy het nog alreeds miskien te ver weg gedwaal. Maar bereken wat het hierna sal baan. Jy verruim dalk jou hoed op een hemel daarboe, vir plesierse genot vol vir aantrekkelijk hier is goed, hier die sonde vertoe. Maar bereken wat het hierna sal baan. O die deur van Godse genade staan nog vir jou oor, voor sy liefde jou vergoed kan verlaat. Steek jou hand uit na hom, fluister nou hier ek kom, en bereken wat het hierna sal baan. O, weet jy wat dit sal kos as God jou lief verlos? Al het jy hier in rijkdom so far. Jy het nou al miskien te ver gedwaal, maar bereken wat het hierna sal baan.